Goeiemôre broers en susters op 'n baie spesiale Sondagmôre op ons kerklike kalender, regtig waar een van die groot dae op die kalender waar ons Pinkster Sondag kan herdenk, waar ons kan dink aan die grootse gawe van die Heilige Gees wat die Here Jesus aan sy kerk omgee het, is dit werklik waar vir my 'n heerlike voorreg om saam met julle hierdie dag te kan vier, en is dit my gebed dat die Here ons saam wees, al is dit oor afstand heen, sal seën, en dat hy tog in sy alomteenwoordigheid ons aan mekaar sal vasbind met sy liefde, in sy liefde. Mag hierdie dag vir elkeen van ons 'n wonderlike en geseënde dag wees. Kom ons word stil voor die Here, dan begin ons hierdie diens van môre. Lied 168 verse 1, 2 en 3, ons sing dit saam tot lof en eer van die Here. Luister na die riglyne vir 'n Christelike lewe, sodat ons ook kan weet wat die standaard is van die lewe wat die Here van ons verwag, sodat ons ook regtig uiting kan gee aan die liefde wat ons aan Hom en ook aan mekaar verskuldig is. In Efesiërs 4 van vers 25 tot 5 vers 5 kry ons praktiese riglyne van daardie liefde. Praktiese manier hoe ons liefde ook teenoor mekaar kan uitleef. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vatkans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind
en hartelijk teenoor mekaar. En vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Soos dit gelowig is betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle, selfs geen sprake wees nie. Grove, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef, iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierige aard is, want gierigheid is afgoderij, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. As ons vanmôre mooi geluister het, as ons gehoor het wat die woord van die Here vir ons sê en wat hy van ons verwag, dan weet ons om ons nou, as ons dit so met mekaar deel, dan klink het vreeslik eenvoudig en makkelijk om uit te leef en toe te pas in ons levens. Maar wanneer ons in die praktijk staan en wanneer ons met die wereld te doen kry, dan is het een perd van een ander kleur. Dan is het iets wat moeiliker, dan vind ons het meer ingewikkeld. Daarom is het nodig dat ons ook vanmorgen die geleentheid gebruik om vir die Here te sê dat ons jammer is dat ons liefde nie altyd lyk soos hy dit wil hê nie. En ons kan vanmorgen as gemeente dit vir die Here kom sê met die woorde van lied 396, daarvan die eerste, derde en vierde verse. Dit is lied 396, verse 1, 3 en 4, en kom ons sing dit as antwoord op dit wat ons so pas aangehoor het. So makkelijk dat ons op een stadium in ons levens self genoeg kan raak, dat ons kan begin dink dat ons sonder die Here kan klaarkom, dat ons begin dink, maar my lewe is mos nou nie so sleg nie, ek kan dalk self. Hoor dan wat die woord van die Here vanmôre vir ons te sê het. In 1 Johannes 1 vers 8 en 9 staan geskrywe, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onszelf en is die waarheid nie in ons nie. En met hierdie woord wil Godse woord vir ons sê, wees versigtig as jy denk dat jy te goed is en dalk beter as ander en dalk nie so sleg en sondig is soos die enekie wat langs jou is nie. Maar dan is het ook belangrik dat ons vers 9 sal hoor vanmôre. Maar as ons ons sondes bely, as ons lied 396 met die regte gesindheid sing,
met die bedoeling dat ons ons skuld eerlijk voor die Here bely, opreg vir hom sê dat ons jammer is daaroor, dan is God getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Broers en susters, kom ons gryp hierdie geleentheid wat die Here vir ons gee vanmôre met albei hande aan. Ons bely ons skuld eerlik voor hom soos ons gedoen het met lied 396 en ons gaan leef tot lof en eer van sy naam omdat hy ons vry gespreek het, vry gemaak het van daardie sondes en ons werkelijk waar in vryheid kan gaan leef tot eer van sy naam. En om daar die vreugde van môre ook uit te druk, kom ons sing lied 245 daarvan die eerste vers. Ek wat vergifnis hier ontvang het, kan nou met dankbaarheid my verlossingslied sing. Lied 245 daarvan die eerste vers. Here onze God en ons hemelse Vader, wat een wonderlijke dag wat u tot ons levens toevoeg. Here, baie dankie dat ons die voorig, die geleentheid het om op Pinkstersondag uw naam te kan aanroep, als gemeente in uw naam bij mekaar te mag wees oor afstand heen, u wat ons aan mekaar vastbindt in hierdie dag, Here, ons wil uw naam loof en prijs daarvoor, oor uw grootheid, oor uw liefde. Ons wil vir u kom dankie sê, vir die gave van die Heilige Gees, dat u vir ons die Heilige Gees gestuur het om in ons te werk, uw kerk te vestig en te bou, ons ook in hierdie dag te kom oortuig, dat Jesus Christus waarlik die opgestane Here is. Die Heilige Gees wat aan sy kerk al die gaves kom skenk wat ons nodig het om werkelijk uw koninkryk in hierdie wereld te laat kom. Waar ons in uw naam verenig is, Here, kom bid ons nou dat u deur uw woord self aan die woord sal kom, dat u deur die prediking, u woord aan ons sal duidelik maak, sal bekend maak, u boodskap vir ons sal kom gee, wat vir ons nodig is vir hierdie dag. En bid ons, Here, dat u vir ons sal voorberei, dat as ons vanmorgen ook aan die nagmaaltafel kom aansit, dat met die regte gesindheid sal wees, met eerbied, met ontzag, met dankbaarheid in ons hart. Dankie dat ons dit vanmorgen met vrymoedigheid van u ons hemelse Vader mag kom vra in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Ek wil baie graag vanmorgen vir u gedeelte uit die woord van die Here lees, staan opgeteken in Johannes 20 en ons lees van vers 19 tot 31. Johannes 20 van vers 19 tot 31. Hierdie gedeelte is een gedeelte wat Pinkstersondag vooraf gaan. Dit kom nog uit daar die tyd wat die Here Jesus uit die doodheid opgestaan het, maar nog nie na die hemel opgevaar het nie.
Hier waar hy nou nog vir oulaas besig is om sy disciples te skool vir die roeping, vir die grootse taak wat hy op hulle skouers geplaas het, om vir die wêreld te gaan vertel dat Jesus Christus die Here is. Verlede Sondag het ons gekyk na dit wat hy met Simon gedoen het, die sagte, wonderlike manier waarop hy met Simon gewerk het, weer vir Simon herstel het om Petrus die rots te kan wees. En vanoggend gaan ons net weer by een van die ander apostels, disippels stilstaan, eenetjie met die naam van Thomas. In Johannes 20 van vers 19 af staan daar geskrywe: Daardie sondagaand was die disippels by mekaar. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: Vrede vir julle. Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disippels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê: Ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle vergewe deur God. As julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie. Thomas, wat ook Didimus genoem is, een van die 12, was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom: Ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle: As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger in die merke van die spykers steek en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was Jesus se disippels weer by mekaar en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê: Vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas: Bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy. En moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom: My Here en my God. Toe sê Jesus vir hom: Glo jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie en tog glo. Jesus het nog baie ander wondertekens wat nie in hierdie boek beskrywe is nie, voor sy disippels gedoen. Maar hierdie wondertekens is beskrywe sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en sodat julle deur te glo in sy naam die lewe kan hê. Ons lees tot sover. Mag die Here vanmôre sy woord aan elkeen van ons seën. In hierdie tyd wat ons vandag leef, het die realiste onder ons nogal baie vrae wat hulle moet beantwoord. Vrae soos byvoorbeeld: Gaan ons kinders in hierdie land van ons ooit weer in 'n posisie kom waar hulle met gemak werk kan kry, in plaas daarvan om voortdurend op soek te wees na werk om te kan doen in 'n land waar werkloosheid rampspoedige afmetings aanneem? Dit is vir die realiste onder ons baie moeilik om die vraag te antwoord van wanneer is dit my beurt om gekaap te word in hierdie land van ons of beroof te word. Dit is vir ons en die realiste onder ons baie moeilik om die vraag te antwoord van wanneer is dit my beurt om COVID-19 op te doen? En hoe gaan my liggaam op hierdie virus reageer? Wat sal die virus met my doen wanneer ek deur die virus aangesteek word?
die realisten onder ons worstel met die vraag, van gaan dit ooit weer in hierdie land een stadium bereik, waar ek kan ophou om bekommerd te wees oor die ekonomie en my eie persoonlijke geldsake, kan ophou om bekommerd te wees oor my finansies, en weer met gemak en gerief sal kan leef. Wanneer die realiste met hierdie type van probleme begin worstel, dan spoel dit natuurlijk ook oor na die godsdienstige terrein. En begin ons wonder, maar hoekom en waarom laat God toe, dat dinge in een land so achteruit gaan en verval, tot die mate waarin ons op hierdie stadium die verderf in ons land beleef en ervaar. Raak ons somtijds kwaad vir die Here as realiste in hierdie land, oor God wat toelaat, dat daar soveel verval, vernielsigtigheid in hierdie land na vore kom. Waarom laat God toe dat die land so verniel word, so korrup word, en dat ons so swaar kry as gevolg van hierdie omstandighede waaraan ons uitgelever is? Dit is ook in hierdie tyd wat die realiste dan ook begin bekommerd raak, wanneer ons allerlei twyfel en onsekerheid toelaat in ons eie lewens. En wanneer hierdie onsekerheid en twyfel toeslaan, dan weet ons dit het 'n negatiewe uitwerking op ons lewens. Dit vul ons met negativiteit, maak ons lusteloos in ons lewens, steel die energie uit my lewe, maak my selfs erg depressief, sukkel ek in die oggende om uit die bed uit te kan opstaan. Wanneer ons dan op godsdienstige vlak en terrein hierdie probleme wat ons in ons lewens ervaar, na die woord van die Here toe neem, dan ontdek ons vanmôre dat in ons worsteling rondom hierdie omstandighede ons moontlik in goeie geselskap kan bevind. Dis ook in die woord van die Here wat ons lees dat manne soms geworstel het met allerlei probleme. Ons kan gaan kyk na die geloofsheld Moses, wat in Exodus 4 vers 10 met die Here worstel en stoei, wanneer die Here vir hom kom sê, ek het vir jou werk om te doen, en Moses sê, maar Here, u die verkeerde persoon weet, ek is die man om hierdie werk te doen nie. Gaan by my verby en gaan kry iemand anders, om die volk van Israel uit Egypte te gaan uitlei. Ek sien nie daarvoor kans nie, ek kan dit nie doen nie. Ons lees in Jeremia 1 vers 6, dat hierdie groot profeet op een stadium met die Here gestoei en geworstel het, vir die Here gesê, Here, ek kan nie vir jou werk, ek is te jonk, waarin hy getwyfel het oor sy eie vermoëns, en dit wat die Here van hom verwag vir hom te veel was. Hy vir die Here wil sê, nee Here, die verkeerde keuse wat u gemaak het, gaan kry iemand anders om hierdie werk vir jou te doen. Ons lees dat Nathaniel, een van die Here Jesus' disciples, in Johannes 1 vers 46 gaan sê, daar kan nie iets goeds uit Nazareth uitkom nie, so moet nie vir my kom vertel van Jesus wat die Messias is nie. Ek wil dit nie hoor nie, want ek kan nie aanvaar dat daar uit daar die achteraf plekkie een Messias kan kom nie. Ek kan nie glo dat Jesus die Messias kan wees nie. Ek twyfel ernstig daaraan. Ek is onseker oor die waarheid van dit wat jy nou aan my wil kom oordra. En selfs Johannes die Doper, die een oor wie Jesus gesê het, dat daar uit 'n vrou niemand groter gebore is as Johannes die Doper nie. Ook hy moet op 'n stadium, wanneer hy in die tronk sit, onder haaglike omstandighede, moet hy van sy disciples stuur, om by Jesus te gaan hoor, is jy regtig die Messias? Want al my verwagtinge, al my drome het in duie gestort. En nou is dit vir my moeilik om te aanvaar, dat ek wat die weg vir jou moes voorberei het, nou moet glo dat jy die Messias is.
My omstandighede vertel 'n ander verhaal en dit maak dit vir my moeilik om te glo dat Jesus Christus die Here is. En dan lees ons vanmôre van Thomas. Thomas, een van die 12. Thomas, wat ongelowige Thomas sou word in die volksmond. Maar Thomas die realis. Thomas wat in Johannes 11 vers 16, wanneer die Here Jesus sê, ek moet na Jerusalem toe gaan, en die disippels reeds gehoor het en opgetel het, dat die gevoel oor Jesus in Jerusalem alles behalwe rooskleurig en goed was, dan is het Thomas wat die opmerking maak, ja, kom ons gaan maar saam met hom Jerusalem toe, dan gaan sterf ons saam met hom daar. Lekker cynies. Maar kom ons erken vanmôre redelijk realisties. In Johannes 14 vers 6 is dit Thomas wat reageer op die woorde van Jesus wanneer Jesus kom sê, ek gaan weg en ek gaan om vir julle plek voor te berei, maar julle ken die pad na hierdie plek toe. Dis Thomas wat sê, nee Here, ons weet nie. Hoe lyk daar die pad nie? Hoe moet ons hierdie pad ken? Ons weet nie eers waartoe jy gaan nie. Ons het net jou woord waarop ons moet gaan en dis nou regtig op hierdie stadium nie vir ons genoeg nie. Thomas die realis. En wanneer die Here Jesus dan werkelijk in Jerusalem gekruisig word, wanneer die Here Jesus sterf en begrawe word, dan is dit Thomas wat eindelijk wil kom sê, sien julle, ek het julle mos gewaarsku, ek het julle mos gesê. Tref ons hier vir Thomas aan, besig om op sy eie manier te rou oor sy drome wat aan skerwe gespat het met die dood van die Here Jesus. Hy wat nou besef, hy gaan nie in die nuwe wêreldse kabinet een van die vooraanstaande poste beklee nie. Sy drome lê aan skerwe. En dan rou hy op sy eie. Hy onttrek hom uit die disipelkring. Want wanneer die Here Jesus aan sy disippels verskyn, is Thomas nie daar nie. Sy plekkie is leeg onder die disippelkring. Hy het een kant gaan treur, gaan rou. Gaan treur oor die Here Jesus wat dood is. Maar hierna is dit die stories wat die disippels kom vertel. Die Here Jesus het opgestaan. Kom Thomas, Jesus lewe. Jesus het opgestaan. En weer is dit die realistiese Thomas wat kom sê, ek aanvaar dit nie. Ek wil eers die spykermerke sien in sy hande. Ek wil my vinger vat en letterlik in daardie gate waar die spykers ingeslaan is, ek wil my vinger daarin gaan steek. Daar waar die spies in die Here Jesus se sy gedruk is, aan die kruis, om seker te maak dat hy dood is, ek wil my vuis in daardie sy gaan druk, ek wil daai gat gaan voel, en as dit nie gebeur nie, sal ek nie glo dat die Here Jesus uit die doodheid opgestaan het nie. Julle kan julle stories vir julle self hou, ek wil nie daarna luister nie. En dan sê ons verhaal wat ons saam gelees het vanochtend vir ons, dat 8 dae daarna, dan is Thomas weer terug op sy plek tussen die disippels. Dan is hy saam met hulle in daardie vertrek. En dan skielik is die Here Jesus daar en hy groet hulle, vrede vir julle, vrede vir julle. En wat is Jesus' reaksie op Thomas se woorde? Die Here Jesus wat vir hom sê, kom Thomas, kom kyk my hande. Jy wat gesê het, ek wil die spykermerke sien, kom kyk my hande. Die Here Jesus wat vir Thomas sê, bring jou vinger, kom druk hom in hierdie spykermerke, soos wat jy gevra het. Jy wat gesê het, jy sal nie glo, as jy nie jou vinger in hierdie merke druk nie. Kom, hier is hulle, kom druk jou vinger in hierdie spykermerke, kom bring jou hand, kom steek hom in my sy, en voel die wond, wat daar die spies daar gelaat het. Bring jou hand. Jy, Thomas, wat die eise kom stel het vir geloof, die Here Jesus is bereid om aan elkeen van daardie eise te voldoen. En in hierdie geleentheid kom die Here Jesus om die woorde van Thomas
van ek sal nooit glo nie, om te keer. En Thomas se belydenis word, my Here en my God. Dit is die Here Jesus se liefde wat vir Thomas kom oortuig dat hy werklik sy Here en sy God is. Maar ek dink dat Thomas toch die tikkie teleurstelling, die verwyd in die Here Jesus se stem gehoor het, toe die Here Jesus vir hom sê, gelukkig is hulle wat nie gesien het he, maar toch geglo het, dat Jesus Christus die Here is. Geliefdes in die Here Jesus Christus, wat moet die Here Jesus vanmôre vir jou kom doen, sodat jy kan glo dat hy die Here is? Wat moet die Here Jesus vanmôre vir jou kom doen, sodat jy kan aanvaar en glo dat hy jou liefhet? Dat hy jou kan kom oortuig van sy liefde vir jou, daar die onverklaarbare, onverstaanbare, onverdiende liefde. Wat moet die Here vanmôre vir jou doen, om jou daarvan te kom oortuig? Op hierdie baie speciale Sondag, waar ons Pinkster Sondag vier, die uitstorting van die Heilige Gees, wat werkzaam, actief is in die kerk van die Here Jesus Christus hier op aarde, ons wat die geleentheid het om nagmaal te kan vier, jy gaan vanmôre die kans kry om jou hand uit te steek, een stukkie brood te vat, daar die stukkie brood in jou mond te steek, om te proe, te sluk. Jy gaan vanmôre die geleentheid hê om jou hand uit te steek na 'n kelkie wyn, na 'n beker wyn, daar die wyn te proe, te sluk. Die Here wil vanmôre vir jou kom vra, hierdie viering van die nagmaal vanmôre op Pinkster Sondag wat ons vier, is dit vir jou voldoende om jou te oortuig van God se liefde vir jou? Jy die realis in hierdie wêreld, wat ook sê, dat sien is glo, dit wat jy vanmôre sien in die tekens van die nagmaal, is dit vir jou genoeg om te aanvaar, dat Jesus Christus jou redder en jou verlosser is, in hierdie moeilike wêreld, hierdie moeilike omstandighede, waaraan ons uitgelewer is? Of broers en susters, is daar nog 'n eis, wat jy aan die Here wil stel? Is daar miskien nog ietsie wat jy vir die Here wil vra vanmôre, net om jou te kom oortuig dat hy werklik die Here is wat jou liefhet, wat vir jou omgee, wat sy hand na jou toe uitsteek en jou wil uit aanraak in hierdie dag? As daar nog iets is, nog 'n voorwaarde, as jy ook spreek woordelik soos Thomas, eers daar die spykermerke wil sien, eers jou vinger in daar die spykermerke wil druk, eers jou hand in die sy van die Here Jesus wil steek, kom vra dit vanmôre vir hom, sodat die Heilige Gees jou kan kom oortuig, dat die Here is wie hy sê hy is, dat Jesus is wie hy sê hy is, jou verlosser, jou Here, jou vreugde, jou vrede. Ons gaan vanmôre vir mekaar die geleentheid gee om vir die Here te kom sê waar ek met hom staan. Meneer, mevrou die realis. Ons gaan die geleentheid gee om vir die Here te sê wat hy nog moet doen om jou te oortuig. Maar hoor dan wat die Here sê. Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie, maar toch geglo het. En daarmee wil ek vra, kom ons vra dat dit wat ons vanmôre hier gaan vier, dat die brood en die wyn, die tekens van Jesus se liggaam en se bloed, voldoende sal wees om my te oortuig, sodat die Here nie vir my ook hoef te kom sê, gelukkig is hulle wat nie gesien het nie, maar toch geglo het. Broers en susters, uit die woord van die Here en deur die pad van die geskiedenis
kan ons regtig vanmôre vir mekaar sê dat God groter is as die omstandighede en die probleme wat ek van dag tot dag in my lewe ervaar en beleef. Ons mag met vrymoedigheid vanmôre op grond van Godse woord sê dat God is groter as enige politieke bestel of bedeling in hierdie land waarin ons leef. Die Heere is werkelijk waar sterker as selfs die dollar in die wereld waarin ons leef. En hy is machtiger as 'n pandemie wat die wereld getref het. Gelukkig is jy vanmôre as jy dit glo, sonder dat dit nodig is vir die Heere om jou dit te laat sien. Kom ons gaan leef in daardie geloof. Kom ons kry die vreugde in ons lewens terug. Kom ons los die siniese lewensbeskouing wat omstandighede in my lewe ingedraai het. Kom ons gaan leef in geloof, voluit tot lof en eer van die Heere. Amen. Kom ons bid saam. Heere, onse God en ons hemelse Vader, baie dankie vir hierdie baie belangrike les wat ons uit Thomas se lewe kan leer. Dankie dat ons hierdie bladsy uit sy lewensboek kon saam lees vanmôre. En Heere, dankie dat u ook bereid is om 'n pad met elkeen van ons te stap. En selfs daar waar ons ook op 'n punt is waar ons sê, voordat die Heere nie aan my eise voldoen het, sal ek nooit glo nie. U nog steeds te midde daarvan bereid is om u hand na my toe uit te steek en my te bring deur die werk van die Heilige Gees. Waar ek kan sê, my Heere en my God, gee dat dit elkeen van ons se belydenis in hierdie dag sal wees. U is my Heere en my God. En waar ons nou aan die nagmaaltafel gaan aansit, bid ons Heere, dat u ook ons saam wees, hierdie ete wat ons saam gaan vier vanmôre sal seën. Dat u uw goddelike doel ook met die viering van die nagmaal in ons sal bereik. Ek vra dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons luister vanmôre na die formulier vir die bediening van die nagmaal. Ek wil baie graag vanoggend die volledige nagmaalsformulier aan julle voorhou, net sodat ons onsself weer kan inskerp, mekaar kan herinner aan die volle, ware betekenis van die viering van die nagmaal. Een en ander van hierdie aspekte, eienskappe van die nagmaal sal ons so klein bietjie uitlig en billig, maar kom ons luister vanmôre na die formulier. Die Heere het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus, ek het van die Heere ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Heere Jesus het in die nacht waarin hy oorgelever is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseel is, gebruik dit, elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Heere, totdat hy kom. Die nagmaal is 'n verbondsmaaltyd, waar die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens vernuwe word. As verbondsmaaltyd het dit die volgende betekenisse. Die nagmaal is in die eerste plek, 'n gedagtenismaaltyd. Die Heere het by die instelling van die nagmaal gesê, gebruik dit tot my gedagtenis.
Met die nagmaal oordink en verkondig ons die dood van die Here. By die eet van brood en die drink van die wijn, roep die gemeente om die volle lijdensweg van Jezus Christus voor die Gees. Hoe hij sy lewe gegee het, hoe hij soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het, hoe hij die lijdensbeker gedrink het, hoe hij van God verlaat was en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat? Zodat ons nooit door God verlaat zal worden. Die nagmaal is in die tweede plek een waarborg. Daarom sê hy, dit is my lichaam en dit is my bloed. So zeker as wat hier die brood voor ons oog gebreek word en hier die beker aan ons gegee word en ons dit met die mond eet en drink, so zeker het ons deel aan Christus, aan sy sterwe en opstanding. Hierdeur waarborg hy seisoenverdienste vir ons so volledig, asof ons self voor God gestaan het, self die straf vir ons sonde gedraai het, self daarvoor gesterf en opgestaan, en ons geregtigheid voor God verwerf het. Die sekerheid wat hierdie waarborg ons gee, is nie gegrond op ons gevoelens of stemminge nie, maar op die tekens uit die hand van die Here. Dit is in die Here self gevestig. Die nagmaal is in die derde plek die viering van die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar. En is nou hier waar ons dit vanoggend so klein bietjie moeilik vind. As dit nie 'n gemeente is wat by die kerk by mekaar kom om saam nagmaal te vier nie en ons dit elkeen by ons eie huise, by ons eie wonings doen, dan is dit eintlik half moeilik om hierdie aspek tot sy volle verwerkeliking te laat kom, nie waar nie. As ons praat oor die gemeenskap met die lewende Here en met mekaar, daar die gemeenskap is 'n werklikheid. Ons kan vanmôre gemeenskap hê met die Here, maar die met mekaar is so klein bietjie moeilik as gevolg van COVID-19. Maar in geloof is dit 'n werklikheid en hou ons nog steeds daaraan vas. Die nagmaal verbind ons nie net met Jesus se dood nie, maar help ons om in die gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is die lewende Christus in die nagmaal by ons teenwoordig. Verder word ons deur dieselfde Gees ook weer met mekaar as lidmate van een lichaam in liefde saam verbind. Soos die apostel sê, omdat het een brood is, is ons, al is ons baie, saam een lichaam, want ons het allemaal deel aan die brood. Die nagmaal is in die vierde plek een verkondiging van ons toekomsverwachting. Ons het in die nagmaal die versekering dat die Here een met ons is. Toch kyk die gemeente hiermee ook vooruit na sy wederkoms en verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom. Deur die nagmaal strek ons uit na die dag wanneer Christus in heerlikheid sal verskyn en alles tot volheid sal bring. Die dag wanneer hy die hemel en die aarde nuut sal maak, sodat geregtigheid daarin kan woon en God alles vir alles kan wees. Met die viering van die nagmaal verlang die bruid van Christus na die bruilofsmaaltyd van die Lam. Die nagmaal is in die vyfde plek 'n vreugdefees. Al dui die tekens op die lyding en sterwe van Jesus Christus aan die kruis, sy bloed wat vergiet is en sy lichaam wat gebreek is, staan die nagmaalsviering nie in die teken van rou en droefheid nie. Hoewel die gemeente die nagmaal met gewyde erns vier, is dit toch 'n vreugdefees, waar die heiland op 'n besondere manier die vrugte van sy lyding, sterwe en opstanding uitdeel. In die nagmaalfees mag die gemeente nou van die vreugde smaak wat vir ons wag by die bruilofsmaaltyd van die Lam. Uit dit alles blyk duidelik dat die nagmaal ten slotte 'n fees van dankbaarheid is. Die Heilige Gees verseker ons deur die tekens van brood en wijn van die heil wat ons in Christus deelagtig is.
hier bij die nachtmaal, bij die gebruik van die tekens, dank ons om met ons hele wese en gaan ons nou in dankbaarheid ons leven opnuut aan om wei. In dankbaarheid juig ons samen die triomferende kerk van alle oorde en alle tye. U is waardig om die boek te neem en die siels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met uw bloed mensen vir God losgekoop het uit elke stam en taal en volk en nasie. U het hulle een koninkryk en priesters vir ons God gemaakt en hulle sal oor die aarde regeer. Die nachtmaal is dus een uitnodiging om ons aandeel aan die volle verlossing in Christus feestelijk te vier en opnuut daarvan verzekerd te worden. Dit is een geleentheid om door die tafelgemeenskap, ons gemeenskap met die levende Here, één met mekaar te verdiep en so versterkt te word in ons geloof, in ons getuienis en in ons toekomst verwachte. Om nou die volle seën van die nachtmaal te kan ontvang, is dit nodig dat ons onszelf in die teenwoordigheid van die Here onderzoek, voor ons van die brood eet en uit die beker drink, zodat ons niet een oordeel oor onszelf brengt. Ons wordt verplig om opnuut na te denken oor al ons zondes. Daar is zondes waar ons met gedachten, met woorden of met daden oortree het. Daar is ook zondes van versuim, waar ons nagelaten het om die opdrachten van die Here uit te voeren. Laat ons hier oor oprecht voor God verootmoedig. Laat ons dan vast gloeien dat ons oortredings vergewe is op grond van die verdienste van die Here Jezus Christus. En laat ons ernstig daarna streven om met ons hele leven dankbaarheid aan die Here te bewijzen, door een ware liefde teenoor hom en ons medemens te leven. Mag die Almachtige, Barmhartige God en Vader van ons Here Jezus Christus, deur sy Gees, ons daartoe help. Amen. Ek gaan nou die tafel hier gereed maak vir die viering van die nachtmaal, en terwijl dit gedoen word, daar so effense verposing is, wil ek vra dat ons die woorde van lied 253, daarvan die eerste en tweede verse sal sing. Geef vir my geleentheid om die tafel gereed te maak en ons weer in te stem en in te stel wanneer ons ook self die nachtmaal gaan vier vanmorgen. Lied 253 vers 1 en 2, kom ons sing dit saam. Ons is nou gereed om by die tafel aan te sit. Ek glo dat terwijl die lied gesing is, u ook die kans gekry het by die huis om net die wijn gereed te maak, die stukkie brood nader te trek. Net voordat ons nou die geloofsbelijdenis doen en die tafelgebed gaan doen, wil ek vra dat ons net vir 'n oomblikkie ons oë sal toemaak
Ek het gesê dat ons die geleentheid sal kry om vir die Here te vra, om net ons in hierdie tyd te oortuig van sy liefde vir ons. Net die geleentheid te gebruik om vir die Here vanmôre te sê, hierdie tekens is vir my voldoende, of anders, wat wil jy hê moet die Here nog vir jou doen? Aan watter voorwaarde of vereiste moet hy voldoen, voordat jy by my Here en my God sal uitkom? Net so oomblikkie se stilte, kom ons sê vir die Here waar ons vanmôre met hom staan. Amen. Broers en susters, ons het vanmôre gehoor uit die formulier wat die nagmaal behels. En waar ons dan nou dit gehoor het en nou gereed is om die nagmaal te vier, wil ek vra dat elkeen van julle vanmôre sal saamstem met die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis en hierdie belijdenis ook jou eie sal maak vir jou eie lewe. Dat jy dit met vrymoedigheid vir jouself sal opsê vanmôre, dat jy dit met vrymoedigheid sal bely teenoor jou broers en susters in die geloof, dat jy hierdie getuienis in die wêreld sal laat opklink en ook vanmôre vir die Here sal kom sê: U is die Here in wie ek glo. En daarom kom ons bely saam die woorde van die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie besonderse geleentheid wat ons op hierdie besonderse dag het om saam te mag nagmaal vier. Here, dit is my gebed dat U vanmôre ook U goddelike bedoeling sal realiseer in ons gebruik van die nagmaal. Dat U elkeen wat vanmôre sy hand uitsteek na wyn en brood, sal oortuig dat Jesus Christus die Here is, en dat dit die belydenis is wat oor ons lippe sal borrel, Here, en dat dit die belydenis is wat ook die gang van ons lewens sal bepaal. Sal bepaal hoe ons leef teenoor U, teenoor mekaar. Dat ons mekaar in liefde, die liefde van Jesus Christus, sal dien, ook in hierdie tyd wat voorlê. Baie dankie vir hierdie wonderlike voorreg wat ons het, om nagmaal te kan vier en te kan weet waaroor dit gaan. Ons bid dit vanmôre in Jesus se wonderlike naam. Amen. Die brood wat ons vanmôre gaan breek, is ons gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus ons Here. Neem dit vanmôre, eet, dink daaroor en glo dat sy liggaam vir ons gebreek is tot 'n volkome versoening van al ons sondes.
Die beker van danksegging wat ons vanmorgen skink, is ons gemeenskap met die bloed van Jezus Christus ons Here. Neem, drink, denk daaraan en glo dat sy kostbare bloed voor ons vergiet is tot de volkome versoening van al ons zondes. Die Heere het ons vanmorgen aan hierdie tafel gevoed. En ek wil net weer sê, dit was vir my 'n wonderlike voorreg om dit vanochtend saam met julle te kon doen. Saam met die gemeente van Viljoenskroon. Mag die Heere vir ons allemaal seën, ook in hierdie tyd wat voorlê. En omdat ons vanmorgen hierdie wonderlike geleentheid gehad het, kan ons as gemeente nie anders as om die Heere se naam groot te maak, uit te breek in lofprysing. En ek wil dit doen aan die hand van dit wat in Psalm 138 vir ons opgeteken staan. Ek wil u met my hele hart loof. Laat die gode maar hoor. Dit is tot u eer dat ek sing. Ek wil na u heilige tempel toe buig en uw naam roem om uw liefde en trouw. Want u het uw naam en uw woord boe alles gestel. Toen ik naar u geroep het, het u mijn gebed verhoor en mijn nieuwe kracht gegee. Die Heere zal voor mij alles goed laat afloop. Aan uw liefde, Heere, is daar geen einde nie. Moet toch niet die werk van uw handen laat vaar nie. Kom ons bid saam. Almachtige God en Hemelvader, baie dankie vir hierdie geleentheid. Heere, gee toch dat ons nie vanmorgen sal vastkyk en bly vastkyk teen brood en teen wyn nie, maar dat ons ook die betekenis en bedoeling van hierdie nagmaal sal verstaan. Dat ons in die geest sal aansluit by dit wat die Heere Jezus gedoen het, die prijs wat hy betaal het, die offer wat hy gebring het, zodat ons in die rechte verhouding met die almachtige God mag leef. Deur die werk van die Heilige Geest, wat op Pinkster Sondag vir ons uitgestort is, Heere, stel ons asseblief in staat om te leef soos u wil hê dat ons moet leef. Laat u wil in ons levens geskied. Laat u koninkryk kom, ook hier in Viljoenskroon, en word verheerlik in alles wat ons doen en sê. Ons bely vanmôre, Heere Jezus, u is my Heere en my God. Amen. Normaalweg op hierdie punt van die eredienst sal die gemeente die geleentheid kry om vir die Heere dankie te sê wanneer die offergawe ingesamel word. En ek wil vanmorgen vra dat u asseblief ook dit daar by die huis sal doen, dat u ook maar uw dankbaarheid sigbaar sal maak in die bring van daar die offer, dat daar die dankoffer ook symbool sal wees van die dankbaarheid wat ons aan die Heere verskuldig is. So ek wil vra dat u asseblief ook maar daar die geldjie daar een kant sal bere, dat u dit nie op iets anders sal uitgee nie, maar dit regtig as deel van uw dankbaarheid sal gee, sal skenk. Misschien is daar net vanmorgen een voorneme tot een bijdra aan die Heere, aan sy kerk, aan sy koninkryk. En dan wil ek die wens uitspreek, die hoop uitspreek, dat daar die voorneme sal realiseer
en dat u dit ook aan die kerk sal skenk, aan liefdadigheid sal skenk, net om ook ietsie te sê oor die dankbaarheid wat ons aan die Here verskuldig is. Maar een belangrike deel van ons godsdienst, van ons eredienst, die dankbaarheid, moet dit asseblief nie nalaat nie. Kom ons antwoord op hierdie nagmaalviering van morgen deur die slotsang saam te sing. Dit is die bekende lied 514 en ons sing al twee die verse. Ek weet verseker dat Jesus is Heer en mag dit waar wees, regtig in oprechtheid en eerlijkheid van morgen, dat ons met zekerheid, geen twijfel of onzekerheid nie kan sê, Jesus is my Here. Eerste en tweede verse, lied 514, kom ons sing dit hartelijk saam. Ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy blydskap en sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.